Maar ek neem aan die pad gaan jy moet dit is seker nog maar reg uit. Dis die T1, hy hou aan tot by Morogoro. Daar is ons eerste kontak. Alpha en Omega, die begin en die einde, die weg en die waarheid, die koning van my hart, wie is. En dis nie ver van Dar es Salaam. As ons nou, as ons net so kyk, so skat, sê dis so. Met ander woorde, dis so 100 en, dis nou losgeskat, so 150 kilos. Ons eerste kontak in Tanzanië was pastoor Anthony Kapongwa en sy vrou Elina. Hulle bly in Morogoro. Ons het vir Anthony gekry op pad na sy huis toe by 'n klein restaurantjie waar die eerste ontmoeting plaasgevind het en dit is ook waar die oorhandiging van die audiobybels gebeur het. Vandaar af is ons na hulle huis en daar was die groot verrassing om almal daar te ontmoet. Al sy kinders, hulle vriende en ook sommer familie van familie. En mens kon sien, dat hierdie mense weet nie net van die evangelie van die heerlikheid van Christus nie, maar hulle leef dit ook en is baie sigbaar in hulle familieverhoudinge. Ons het groot waardering vir Anthony en Elina en hulle gasvryheid en hulle liefde en groot respek vir hulle getuienis. Vandaar af is ons na die noorde van Dar es Salaam. Ons het vir tyd en wyl die stad so 'n bietjie ontwyk en na 'n klein nedersettingie of 'n village toe gegaan met die naam van Bagamoyo. Ons was ook net betyds om deel te kon wees van die voorbereidings vir die paasnaweek wat 'n week later eers in Bagamoyo sou gebeur. En hier is 'n paar insetsels van verskillende gemeentes in Bagamoyo wat met groot lof en met groot heerlikheid die naam van Jesus groot maak. Een van die treffende tonele in Bagamoyo vir my persoonlik was die begrafplaas van die sendelinge wat oor die eeue hier sendingwerk gedoen het. Meeste van die sendelinge is dood as gevolg van geelkoors en malaria, maar die ouderdomme van die sendelinge wat hier hulle lewens in Bagamoyo neergelê het, was vir my nogals ontroerend. Mense wat waarlik hulle lewe neergelê het vir die evangelie van Jesus Christus. As Aramese sisters, B Aramese brothers and the F Aramese fathers. Kyk jy die ouderdomme, papa? Ja. 24, 26, 21, 32. 29, 25. Ja. En jy kyk hierso, 23, 23, 23. Ons staan hier by Bagamoyo. Nou, ek moet erken, ek het probeer om bietjie te wys hier van die see, maar ek draai so hakkerig, dit is eintlik akelig om te sien. Die wind waai 'n bietjie, so ek hoop dit pla op die mikrofoon nie. Maar is 'n baie belangrike stukkie see en 'n stukkie aarde hier in die noorde
wel noord van Dar es Salaam in Tanzanië. Want dit was die hawe en tot en met 1922 het hierdie hawe, hierdie gedeelte wat jy hier agter jou sien, het 'n baie belangrike rol gespeel in die slawehandel, waar Arabiese slawehandelaars het van die Demokratiese Republiek van die Kongo mense gaan vang en hulle dan gebring baie baie myle ver tot hier, hierdie aarde wat jy hier sien. En dan is hulle van hier af vervoer na Zanzibar, is 30 kilometer van hier af, en daar is hulle op die slawe mark verkoop, en het was internationaal Zanzibar, is een baie baie belangrike punt in die slawehandel. Maar iets wat hierdie dorpie, nie net die skandvlek van slawehandel, maar iets anders, wat hierdie dorpie baie, kom ek gaan nou maar sê beroemd maak, is die feit dat reg hier achter ons, as ek nou so afwys, so, is daar een katholieke sending met die naam van Holy Ghost Mission. En hierdie katholieke sending het fenomenale werk gedoen en hulle hele oogmerk was, ongeacht wat jy nou dink van die katholieke, hoor net hierdie story. Hulle het gesê, hulle wil met die laagste van die laagste mense werk. Toe kom hulle hier naartoe en toe wat hulle doen is hier achter my, soos wat die slawe inkom, koop hulle die slawe op en dan stel hulle vry en hulle bou een hele village hier achter en leer hierdie vrygestelde slawe, leer hulle ambagte van die kinders regdeur tot by die groot mense. Dit is een fenomenale story. As jy jouself begins wil doen, Google dit gerus en kyk die volledige geskiedenis van Bagamoyo. Van Bagamoyo gaan ons pad bietjie suid na die groot stad van Dar es Salaam en dan oor die kanaal na die eiland van Zanzibar. Song.